Tyd van die jaar. Die bakkies word gepak, koelbokse, kampstoele en moerkoffie in die sak. Maar eers die papierwerk, permit na permit. Teen die tyd wat alles klaar is, is jou geduld al op sy limit. Grensbeamptes wag met 'n frons op hul gesig. Elke nommer, elke stempel moet perfek wees. As die geweerpapiere nog probleme gee, dan leer jy gou dat tyd op 'n grens het sy eie prys. Dis biltong jagtyd hier in Namibië. Meer as net jag, dis familie en vriende saam. Van grenshekke tot die kampvuur, elke jaar bly dit dieselfde naam. Die geur van koriander en peper hang nog lank in elke voorskoot. En as die winter weer kom aanklop, pak ons weer die bakkie vol. Want volgende jaar maak ons weer so. Om die vuur leef ou stories weer op, van daai groot kudu wat verdwyn oor die kop, van skote wat seker raak was volgens elke man. En elke jaar word die afstand somme nog langer as wat dit kan. Foto's word geneem langs elke bok wat lê, herinneringe wat vir altyd saam ons bly. Ons kies elke dier met respek en met sorg, want die veld gee net aan die wat bewaar vir môre. Dan begin die werk wat niemand kan vermy. Messe blink skerp tot diep in die nag verby. Die vleis word gesny en die speserye gestrooi, terwyl die derm se laaste reis water toe gooi. Almal is moeg, hande vol snye en sout, maar die lag om die vuur raak nooit oud. Die eerste proef van biltong laat elke rugpyn verdwyn. Dis harde werk, maar die beloning smaak altyd perfek. Dis biltong jagtyd hier in Namibië. Meer as net die jag, dis familie en vriende saam. Van grenshekke tot die kampvuur, elke jaar bly dit dieselfde naam. Die geur van koriander en peper hang nog lank in elke jas. En as die winter weer kom aanklop, pak ons weer die bakkie vol. Want volgende jaar maak ons weer sol. Nog 'n stuk biltong, nog 'n storie by die vuur. Namibië se jagtyd, dis 'n tradisie wat vir altyd duur.